Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Psalm 46 vers 11: Laat staan en weet dat ek God is. Nou kom ons kyk na hierdie vers. Eerstens sê die psalmdigter, laat staan. Wat beteken dit om te laat staan? Dit beteken om jouself aan God te onderwerp, deur af te skaal, stil te word en op hom te wag vir sy leiding. Hoekom? Om seker te maak jy het 'n gevoel van vrede wat gepaard gaan met die rigting wat jy glo God jou in wil stuur. Soos Paulus sê in Kolossense 3 vers 15: En laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers. Jy vra God om sy wil aan jou te openbaar en dan word jy stil. As God jou in 'n sekere rigting lei, sal jy vrede hê daaroor. Om stil te word beteken ook om te erken dat God in beheer is en dat hy presies weet wat hy doen. Die tweede gedeelte sê, en weet dat ek God is. Dit beteken om te erken dat jy nie God is nie. Wanneer jy nie God gehoorsaam, hom nie raadpleeg of wag op sy tydsberekening nie, verwyder jy hom van die troon van jou lewe en probeer jy uiteindelik sy plek inneem. En jy weet hoe dit gewoonlik uitwerk. Jy sal nooit jou visie verwesenlik sonder die hulp van die een wat daardie visie aan jou gegee het nie. Iemand het een keer gesê dat ons krag daarin lê om uit te vind in watter rigting God beweeg en om dan in daardie selfde rigting te beweeg. Onthou, dit is nooit 'n mors van tyd om op die Here te wag nie. Moet dus nie toelaat dat 'n haastige geaardheid jou dwing om God vooruit te hardloop of om op jou eie stoom vooruit te gaan nie. Here, help my om stil te word in my alledaagse lewe en te weet dat U God is. Dankie dat U vir my sorg en dat U doen wat ek nie op my eie kan doen nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.